Ek gaan nie baie tyd mors nie. Ek wil so 10-20 minute net 'n bietjie gesels oor 'n paar goedjies. En dit is dat ons sien hoe die politiek uitspeel in Suid-Afrika, hoe hy besig is om in 'n rigting in te neuk, soos ons altyd sê. En dan kom die dreigemente, dan kom die bedreiging. En dit is waar die boerelegioen maar altyd inkom. En ons het altyd maar te kampe met die feit dat ons eie mense partykeer 'n bietjie paniekerig raak en dan wil hulle sommer situasies half in eie hande neem en sê ja nee, nou is ons kode rooi, nou is ons kode oranje en ons moet nou op standby wees en al daai tipe van dinge. Nou, dit is waar die boerelegioen eintlik inkom. Ek wil 'n bietjie fokus op wat in Bloemfontein nou aan die gang is. Dit klink vir my, daar het nou 'n hele klomp mense ingetrek by staatsgrond. En dit is asof die berigte wat ons gekry het, en die ouers wat in Bloemfontein kan vir my dalk net so 'n bietjie in die kommentaar kolomme 'n bietjie update gee. Laat ons net so presies weet wat aangaan, maar dit klink vir my asof hulle eenvoudig nou die grond bestorm het. Hulle is besig om strukture op te rig daar en dit is nie asof die owerheid, die plaaslike owerheid of die metro, die Mangaung metro enigszins iets doen om die wet toe te pas. Wie sien hierdie wet op grondrestitusie en al daai tipe wette, daar's 'n hele klomp wette wat op die einde van die dag maar net gaan veroorsaak dat as hierdie ouens 24 uur daar gebly het en strukture opgesit, dan is daar 'n hele hofproses wat gevolg moet word. Maar terwyl die metro kon binne 24 uur tydperk voor daar strukture gevestig is, kon hulle al hierdie mense met 'n hofbevel verwyder het van die grond af. En my bekommernis is, en ek het vanmôre op die adviesbureau van die boerelegioen het ek 'n standpunt ingeneem waarin ek gesê het dat as die owerheid nie in hierdie tipe gevalle streng gaan optree en die howe gebruik om hierdie mense van die grond af te kry nie en toe te laat dat hulle eenvoudig die grond gryp en die grond in besit neem, is dit gemeenregtelik gesproke diefstal. En dan begin die kriminele sake 'n rol speel. Met ander woorde, daar moes al binne 24 uur, voor 24 uur om is, moes daar kriminele sake geopen gewees het en hulle moes daai mense verwyder het. Nou sit ons by dag 3. En daai mense rig hulle strukture op, daar word politieke uitsprake daar gemaak. Ek het die video wat ek laaste gesien het, is daar politieke uitsprake gemaak en die mense het gesê dat dit is hoe hulle die land grabs gaan uitoefen. Met ander woorde, die beleid wat die regering nou op die tafel het, wat nog nie geteken is deur Cyril Ramaphosa, die onteiening van grond sonder vergoeding, gaan toepas. Nou ja, dit gaan interessant wees hoe die regering die ding gaan hanteer die volgende 24 uur. En ek wil tog vir die boere sê, hierdie is dalk vir jou 'n aanduiding wat moontlik oor 'n paar maande kan gebeur. Dat hulle op jou grond gaan opdaag en eenvoudig doen wat hulle nou op die munisipale gronde van Mangaung van Bloemfontein doen. So ja, dit is vir ons 'n uitdaging. Ons sal moet maar kyk. Boerelegioen praat al 7 jaar oor mandate, waar ons die grondeienaars gevra het om vir die boerelegioen mandate te gee, waar ons met die voete op die grond wat ons het ten minste as 'n buffer kan staan tussen die grondeienaar en die grondgrypers, wat heel waarskynlik die staat gaan wees wanneer daar die grondonteieningswet toegepas word. Die nuwe wet. Rudolf sê hy bly in Bloemfontein. Kan jy vir ons, Rudolf, net so 'n idee gee wat daar aangaan? Jy weet, wat is die situasie nou daar?
is daar politie op die toneel, is daar enige actie wat geneem word door die Mongahoeng overheid, door die plaaslike munisipaliteit of die metro munisipaliteit, die metro overheid, wat gaan daar aan? Is die regering bezig om in te tree daar of word het net gelos? Dit is eintlik al wat ons by Boerelegioen eerstaans wil weet. As daar nie opgetree word, is daar organisaties of instanties of koöperatiewe liggame wat gaan instaan om hierdie type sake te verhoed of om op te tree waar daar onwettighede, waar die wet met ander woorde gebreek word. So dit is die vraag wat ek graag geantwoord wil hê. En die tweede ding is, ek is nie bewus van enige ander organisasie wat instaan vir die boere. Ek weet nie of die Landbouunie sulke mandate al gekry het nie, maar ek dink toch dat daar moet tussengangers kom vir wanneer hierdie waansinnige hordes grond, privaat grond gaan gryp. Nou, ons het die standpunt gehad van die begin af. Ek sien ons bly in Bloem, Rudolf, daar is maar net security daar en die inwoners blok maar net af. Ek is tans by die werk, so ons sien ook maar net video's. Ok. Ja, ons het gevra dat ons mense net 'n rekkie gaan hou daar en gaan kyk en sonder om betrokke te raak. Dat ons net die eerstehandse inligting kan kry. Een vergadering van die uitvoerende burgemeester bygewoon in die Bram Fischer gebou, daar was goeie verteenwoordiging van publieke instansies, veiligheidsmaatskappye, inwoners en woonbuurtverenigings. Die vergadering was in 'n groot mate doelloos met die burgemeester wat net sy aksies verdedig het. Dit is duidelik dat sy sentiment by die invallers lê en nie by die betalende inwoners van die formele buurte nie. Sy arrogantie het so ver gegaan om te sê, as julle nie tevrede is nie, dagvaar my maar, dankie julle, ons praat weer. Ok, so dit klink vir my dat die inwoners van Bloemfontein se stemme word nie gehoor nie en dat hierdie ding dan heel op 'n ander vlak dalk aangespreek behoort te word. Maar dit kan nie toegelaat word. Jy weet, die instansies wat met hierdie goeders werk spesifiek moet kennis neem, dat waar die boerelegioen een mandaat van die plaasboere het en die regering daag op om een boer te kom onteien sonder vergoeding, sonder dat die boer geken is, sonder dat daar gekorrespondeer is met hom in die type van ding, en hulle kom net en hulle kom neem die grond in besit, dan sal die gemeenregtelike verantwoordelikheid en magte, regte en bevoegdheid van die privaatpersoon intree in terme van die gemeenereg en die strafprosesreg om dan op te tree. Met ander woorde, kom ons skets 'n scenario. As hulle by 'n privaat grond inval en hulle kom 'n kennisgewing oorhandig, het die boer nie nodig om daai kennisgewing in persoon te ontvang. Waar die boerelegioen 'n mandaat het, sal ons met 'n regspan opdaag om daardie kennisgewing in besit te neem en ons sal dan daarvolgens besluit te neem om die gemeenregtelike fundamentele reg van private besit wat 'n internasionale reg is te beskerm. Want die fundamentele reg van private besit weeg swaarder as statutêre wetgewing wat deur 'n regering afgedwing word om 'n spesifieke groep te teiken. In ander woorde, in hierdie geval privaat grond eienaars. So dit is wat ons sal moet doen en ons sal moet baie, baie streng optree. In geloof op ons knie. En ek sê, ons sal by die Here self 'n strategie kry om hierdie type dinge te hanteer. Waar mense se lewens en eiendom bedreig word. Jy weet, in die ou dae was die bedreiging van eiendom deel van noodweer en noodtoestand. Per definisie in die strafproses. In ander woorde, 'n polisman kon waar eiendom bedreig was, kon hy die nodige geweld gebruik
om die beskadiging te stuit. Deesdae gaan dit net oor die beskerming van lewe. Maar ons moet in gedagte hou dat ou met hierdie goed baie regstegnies gaan probeer beoordeel. Dat wanneer die reg van 'n persoon bedreig word, in ander woorde sy private besit, en daar daag agressiewe mense op om sy lewe te bedreig en sy veiligheid van sy familie te bedreig, dan is dit 'n totale ander storie. Dan moet hy as die grondeienaar en die pa van sy gesin en die eienaar van die eiendom moet dan optree ten einde die bedreiging of die aanval af te weer. Hierdie goed moet ons baie baie tegnies gaan beoordeel. En ek wil graag hê die regslui wat hierso sit wat kom kyk na ons video's moet die leierskap van die Boerelegioen begin skakel. Ons sal met julle skakel as julle belang het daarbij dat ons 'n plan kan formuleer. Maar ek dink die heel belangrikste van hierdie hele oefening is dat ons na die oproep van die 16de en 17de Maart sal luister. Nie na die vooroordele van die publiek wat so besmet is met propaganda van nasionale koerante en nasionale media. En ons weet dat hierdie propaganda veldtog om hierdie hele beweging van Forever Diamonds and Gold te isoleer gaan nie werk. Dit is 'n doodgebore propaganda veldtog wat nie gaan werk. Ten minste is daar 'n platform geskep van waar leiers in hierdie volk genooi is om saam te kom sit sodat ons kan kyk na 'n protokol vir toekomstige aksies, soos byvoorbeeld wanneer grond gegryp word. Wanneer ons mense onregverdig in die tronk beland, soos by Groblersdal. Soos wanneer daar onregverdige uitsprake deur die howe kom wat ons beleef het die afgelope 5, 6, 7 jaar by Kolini met die twee wat daar onregverdig in aanhouding was. Jaco de Plooy wat in noodweer opgetree het toe hy 'n 15-jarige kind in noodweer doodgeskiet het. Jy weet as 'n ou daardie saak net gaan ontleed, het die staat geen ander keuse gehad as om hom onskuldig te bevind op grond van 'n verklaring wat een van Boerelegioen se ouens op daai stadium by 'n trokdrywer gekry het wat getuig het dat 12 en 13-jarige kinders sy trok uitgebrand het en sy lewe fisies bedreig het in so 'n mate dat hy sonder klere moes weghardloop van die toneel af. Want die argument van die staat was 'n kind kan nie daardie tipe geweld gebruik. Nou dit was Lichtenburg se storie. By die doodskus 2 het ons die onregverdige uitsprake gesien waar 'n regter eensydig besluit het. Sy gaan mense wat aangekla is vir 'n gewone kliniese, gewone aanranding, daar was geen beserings ter sprake nie. Daar kon geen beserings bewys word nie, daar kon geen eintlik kon aanranding nie eers bewys word. Is mense 11 en 13 jaar tronk toegestuur. Ons sien dit nou weer dat daar 'n veldtog is om die vuur by Groblersdal en vir Piet Groenewald en sy seun onregverdig aan die gereg oor te gee en onregverdig te behandel wanneer daar vonnisse uitgedeel word. Nou, dis goed, die Bittereinders is 'n organisasie, hulle het opgetree. Hulle het in isolasie opgetree, want hulle het nie namens die hele volk opgetree. Dis die punt. Die Boerelegioen het tydens Kolini opgetree en ons het tydens Jaco de Plooy opgetree en ons het tydens baie aksies het ons opgetree. Maar ons tree nie namens die volk op. Die 16de en 17de Maart is 'n ideale geleentheid vir jou wat voel dat jy 'n leier oor 'n groep mense of 10 of 20 of 1000 of 100.000 is om te kom en jou plan op die tafel te sit sodat dit geïnkorporeer kan word en aanvaar kan word as 'n plan wat deur die volk gemaak is.
Want dit help jy om as 'n minderheidjie van 'n minderheidjie te gaan probeer om dinge te doen. Al wat die overheid vir jou sê is, namens wie tree jy op? Leierberaad, Anton de Vries, ja, Snyman, André Snyman omskryf Noordweer soos volg. Ek wil net gou André Louse inset hier gee. Iemand tree in Noordweer op. Ek wil net so spring, ek weet nie hoe moet een mens maak om hom te kry om net saam met my vinger te beweeg, nie? Noordweer sluit nog steeds eiendom in, oom Isaac volgens advokaat Murphy. Ja, nee, dit sluit Noordweer in. Maar die vraag word altyd in die hof gevra, wat was die bedreiging werkelijk? As jy in terme van die bedreiging gaan optree en jy skiet iemand dood in Noordweer, omdat hy eiendom sou beskadig, dan tree jy binne Noordweer op, maar dit gaan eintlik meer oor die lewe wat in die eiendom was, as oor die eiendom. As iemand nou net 'n kar wat staan langs die pad uitbrand en jy skiet hom dood daar, dan gaan jy heel waarskynlik vir moord aangekla word. Dit is die praktiese deel daarvan, die polisieeringsdeel daarvan. As daar iemand in die kar is en iemand steek die kar aan die brand, dan tree jy eintlik in belang van die lewe van daai persoon. Mense, ek wil voorstel dat julle hierdie kommentare lees. Hier is baie insiggewende inligting wat André en ander ook hier gee. Gaan lees dit maar gerus wanneer jy kansie kry. Ek maak hierdie video live sodat daar interaksie kan kom, dat ons juis as ons bietjie die gedagte stimuleer, dat die ouens 'n bietjie saamgesels. Jy weet, daar's baie kundige ouens daar buite wat vir ons baie baie goeie raad kan gee. En op die einde van die dag het ons 'n mandaat om lewe en eiendom te beskerm. Elke privaat persoon het dit. Die strafproses skryf dit voor. So eintlik het jy nie net 'n mandaat, jy het 'n verpligting om 'n lewe te beskerm. Al is dit jou eie lewe in selfverdediging. En dit is wat ons probeer promoveer en dit is waar ons opleiding ook dink ek baie hands-on is, waar ons die onmiddellike handelings drill. Want jy sien, om 'n noodweer op te tree, moet jy daarom kan reageer wanneer jy moet reageer. En daai besluit neem jy baie keer in 'n breekdeel van 'n sekond. Dis hoekom ons by die polisie altyd baie krities gestaan het teenoor howe wat weke en maande vat om 'n breekdeel van 'n sekond besluit van 'n polisieman te beoordeel en uitmekaar uit te kry. En dit is baie belangrik dat die publiek, jy weet, in die ding kom van P.W. Botha se tyd af, waar hulle boeke vir die weermag geskryf het, die weermag doktrines, waar hulle gesê het dat die bedreiging in Suid-Afrika met ons wat 'n klein wit minderheidjie aan die suidpunt van Afrika vasgedruk is. Ons is omring deur Afrika wat nie net 60 miljoen is. Die hele Afrika het sentiment met Suid-Afrika. En dit is hoekom Julius Malema sê dat die grense moet weg. Afrika moet sommer hierna toe kom, hulle moet kom stem hier. So, jy weet, daai tipe gesindheid het. Dat daar nie immigrasie beheer behoort te wees tussen die lande nie. Hulle soek hoe meer Afrika van die noorde tot die weste tot die ooste in Suid-Afrika vrye toegang het. Hoe groter is die kans dat hulle ons nie seker kan inja. En as ou daai prentjie het, dat ons is 'n klein wit spikkeltjie hier aan die suidpunt van Afrika. En ons word op hierdie stadium al hoe meer van binne af, van die kern van ons bestaan af, word ons bedreig. In ander woorde, ons dorpe se infrastruktuur word bedreig, die dienste word bedreig, ons taal, ons kultuur, ons geloofsake word bedreig. Ons kinders se toekoms word bedreig. Ons kan nie eers ons kinders mee na 'n Afrikaanse universiteit toe stuur. Kyk hoe gaan dit op die kampusse. Ek wonder, en die kinders wat op universiteit is, moet ook vir ons, as hulle hierdie video sien, kom kommentaar lewer hier. Jy kan intydse kommentaar lewer as jy die video weer kyk nadat ek hom geëindig. Laat ons hulle kommentare kry oor wat is hulle belewing op die kampus. En jy sien, ons sit met 'n Stellenbosch maffia wat nie regtig omgee oor wat met ons universiteit te gebeur. En hulle kan nou maar sê wat hulle wil, mense. Jy weet,
Jy gaan die geskiedenis nie verander. Al het hulle deel in ons opvoeding, al word hulle deel van ons opvoedingsinstansies, die Afrika, gaan dit nie die feit verander, dat ons het daar die universiteit te begin, dat ons het die historiese aanspraak op die instelling. Dieselfde met dorpe, en elke dorp wat Afrikaanse naam het, wat hulle gaan verander, het ons een historiese aanspraak op. En hulle kan ons die uitjager die dorpe uit, en wat hulle wel doen is, om op een baie lafhartige manier ons dorpe onregeerbaar te maak. En daarom moet ons op een beskaafde manier, soos wat ons boere maar is, ons is gelowige mense. En al wat ons regtig nodig het, is een leierskap wat saamstem oor sake. Wat sê, my inset is gewaardeer op hierdie forum en op hierdie raad. My inset is ingebind in een soort van een witskrif of een groenskrif. En daar die groenskrif wat dan deur die volk goedgekeur is, is ons grondwet. En daar volgens neem so een lichaam. En ek wil, weet, die 16e, 17e maart is om die draai, en ek het toch nie eers een gedachte oor wat om dit te noem, wat daaruit gaan voortspreek. André, die 16e, 17e maart is daar in Pretoria een leiersberaad. Julle kan met FDG se kantore contact maak, Niekie van Heerden hanteer dit, as julle graag die beraad wil bywoon. En die doel van die beraad is om die leierskappe, en dit sluit, jy weet, hulle sê, ja, jy kan nie met die broederbond en met die vrymesselaars en daai goed gaan skakel. As ons wil oorleef in die land, en luister my uit, as ons wil oorleef in die land, sal ons moet begin praat met mense, wat hulle verstaan wie ons is, waar ons vandaan kom. En ek dink, dit is seker die grootste misverstand wat op hierdie stadium heers, want ek sien, die profetese is alweer besig om klippe te gooi, en hulle sê die Here sê. Dit is baie gevaarlik om 'n ou se karakter te skend, en te sê die Here het gesê. Daar is een ding wat ek geleer het van kleins af, en dit is om nooit iemand wat in die naam van die Here praat, te vervloek. Dit is 'n groot, groot fout. In die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Dit is 'n groot, groot fout, want jy bring 'n oordeel oor jouself. En dan moet jy nie kan kom sê, die Here sê, dat jou plan is 'n mislukking. Hy gaan nie gebeur. En omdat jy moet die en daai praat, is jy nou 'n verraaier. Daar moet skakeling plaasvind. En weet jy wat skakeling vind van die vroegste eeuwe afplaas? Van Jan van Riebeek hulle voet aan Wally gesit. Ja, onderhandelings het baie keer uitgeloop op oorloog. En daai oorloog het ons gesien afspeel. En jy kan gaan kyk, elkeen van daai oorloog het gegaan oor strafkommandos wat gestig moes word om ouens se lewens en hulle eiendom te beskerm. Selfs Bloedrivier was eintlik 'n strafkommando om Bloukraans en Moordspruit in Wenen te wreek. Dit was die doel van die laar van Bloedrivier. En dit wat daai manne by Bloedrivier reg gedoen het, was om laar te trek en te wag vir die aanval. Want hulle het in selfverdediging toe opgetree. Op 'n gebied wat eintlik niemands land was. Daai gebied waar hulle gebly het, het aan niemand behoort nie. Maar daar was die kaart en transport nie. Daar was niemand wat kan aanspraak maak dat eiendomsreg op daai gronde was. En dit is eintlik waar die traktaat vandaan gekom het met Piet Retief saam. Wat gesê het, Noord-Vrystaat tot by Port Natal wil ons vat in ruil vir die guns wat ons vir jou gedoen het om jou beeste teruggekry, meneer Dingaan. Nou ja, ons weet dat Dingaan eintlik onder die invloed van Engelse die woord tovenaar gebruik het, want die Engelse het vir Dingaan in sy oor gaan fluister dat die boere is besig om jou te toer.
So dit is waar die goede vandaan gekom het. Ons moet baie leer ons boere om praktisch naar goeders te kyk. En dit is gelukkig wat ek in die politie geleer het in, kom ons sê dan 57 jaar van my lewe. Om soos 'n polisman te leer dink, om dinge baie kritisch te analyseer en 'n praktiese oplossing te kry vir alles. Want jy word baie keer geconfronteerd met een monster wat jy nie weet nie. Die beste wat jy kan doen is op jou knieën te gaan en te vraag Here help. Dit is hoe ek maar geleer het om aanslaan in my lewe af te leer. So, kom ons wees maar versigtig vir profetiese woorde en ouwens wat loop en kwaadsteek en verdeeldheid saai. Dis al wat hulle doen is hulle saai verdeeldheid. As dit oor jou lippe kom, dat iemand anders het jou te na gekom en jy vervloek daai persoon. Jy noem hom 'n drek en 'n hond en 'n dit en 'n dat. Noem die vreeslikste naam. Dit kom nie uit die Here se mond. Die Here spreek nie sulke woorde oor sy kinders nie. En wees baie versigtig oor hoe jy verwys na 'n volgende persoon wat in die naam van Jesus Christus, in die naam van die Vader en die Seun spreek, om hom 'n valse profeet te noem. Wees baie versigtig. Dis hoekom ek sal nie eers die mense wat ek weet valse profetiese woorde uitspreek, sal ek nooit vervloek en sê jy is 'n valse profeet. Behal nie as hy in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees spreek. Kijk, die boerelegioen is in 2016 gestig ten goeder trouw juist na die bedreiging wat begin in die Wes-Transvaal afspeel. Plekke soos Lichtenburg, Swaziland-Reneke en toe gebeur Kolinie. Toe is die boerelegioen nog nie 'n struktuur nie, maar dit was toe al 'n beweging wat aan die gang was. En daar het ons die protokol gestel van maak eerste kontak met die bevelvoerder van die polisie op so 'n toneel en begin met hom praat. Begin met hom praat en sê, hoe gaan ons hierdie ding saam hanteer? Hoe gaan julle hom hanteer? En as julle hom nie kan alleen hanteer nie, hoe kan ons help om so 'n situasie te hanteer? Dis die kern van die boodskap, dis die kern van die protokol. En ons het gesien na Kolinie hoe baie ouens skeef getrek het en die polisie die vyand gemaak. En ons kan nie die polisie as 'n instansie die vyand maak. Daar is individue wat ek sê moet uit die polisie uit, wat nie daar hoort. En as daai individu jou as 'n regverdige, wetsgehoorsame burger skeef hanteer, is hy heel waarskynlik aan die verkeerde kant. Dan is daar kanale om te volg om daai ou aan die kaak te stel. Lei hom in 'n lokval in en ontbloot hom vir wie hy is. Dis wat ons altyd sê. So ja, mense, is daar enige vrae van julle kant af? Ek is hier om vir julle te vra, ag, vir julle vrae ook te antwoord. Daar enige insette, daar wysheid is wat jy wil deel, deel hom. Ja, Samantha, ons het groot moeilikheid, maar ek kan vir jou sê dat geen moeilikheid is vir die lewende God te groot. En ek kan vir jou sê dat die Here sal individue help, hy gaan individue heel waarskynlik help. Maar ons sit met die kwessie van die massa mense, ons mense. En daar is baie van hulle wat ver van die Here af is, wat nie die Here se stem hoor of luister of wil betrokke raak hier, want as mense wat seer gekry het in kerke, as mense wat seer gekry het by organisaties, en daar is mense wat apathies staan op hierdie stadium, wat nie graag wil deel word van 'n groot groepering hier, want hulle het die beeld in hulle koppe, dat hy kan alleen sy gesin beskerm, wanneer die pop op die fan strijk. En ek kan vir jou sê, dit gaan nie goed gaan met daai individue. Hy kan hom dalk self onttrek, hy kan homself dalk verdedig tot op 'n punt toe. Maar wanneer daar regtig 'n revolusie uitbreek,
dan het ons een probleem. Dan het ons regtig een probleem. En al hoe jy dit gaan doen is, is haar collectieve gemeenschap ontstaan in elke dorp, in elke plaasgemeenschap, wat hierdie goeders kan. In ander woorde, daar moet een groepie wees wat die elektriciteit weer kan gaan aanskakel. Manne wat ingenieurs is en wat weet hoe elektriciteit werk. Daar moet mense wees wat die rioolstelsel weer aan die gang kan kry. Daar moet mense wees wat die dienste kan mee aangaan, zodat die vullis nie in die strate afloop. Dit is ons hart. Dit is ons hart. En dan moet daar groepe wees wat straatblokke, selfs sentrale besigheidsdistrikte en plase kan verdedig, al is dit dan met hulle lewens en met wapengeweld. Dis dinge wat kan manifesteer. En daarom is het nodig dat ons een bevelsgroep opgelei het wat tot op straatvlak precies weet wanneer om die wapen uit te haal. Wanneer om sy mense te sê, dit is nou tyd dat ons ons wapen skoon maak. En nie die gunjumpie, want jou timing, jou tydsberekening in daai opsig is baie goed. En jy moet ingestem bly op een nationale bevelstruktuur, inlichtingstruktuur, waar jy die inlichting eerstehands kan kry, en wat daai ou dan activeer, die bevelvoerder activeer om te sê, right man, het is nou tyd, ons kan ons wapens kon maak, kom ons positioneer onszelf in ons straatblok, en as daai mense inkom en uit vuurwapen in sy hand, en hy trek die eerste skoot af, dan verdedig ons onszelf. Binnen die raamwerk van die wet, want jy moet onthou selfs in die oorlog, zelfs in een oorlog is daar rechts aansprekelijkheid betrokken. Je weet hoeveel staatshoofde in die verlede is al een hove veroordeel vir volksmoord, vir genocide met ander woorde en vir oorlogsmisdaad. Wat geregverdig is. Wat geregverdig is. So, jy moet altyd, en ons sê altyd in die politie, het ons gesê, jy moet leer om een olifant met een airgun te skiet. En op die einde van die dag het jy altyd jou gewete wat jy mee moet saamleef. Jou gewete is jou grootste polisman. En as jou gewete vir jou sê nee, dan is het nee. Maar as jou gewete sê, dis nou, of ek of hy, dan is dit so. In jou breekdeel van 'n sekond besluit wat jy geneem het, moet jy maar weet, gaan vir maande en selfs jare lang in 'n hof uit mekaar uitgetrek word. Al is daar 'n oorlog. Al is daar 'n oorlog. So dit is die standpunt wat Boerelegioen het en wat ons probeer by ons lede vestig en in termen van ons opleiding in elke ou se siege vastmaak, dat skiet is die heel laaste optie. Die trek van een vuurwapen is die heel laaste optie. Tensy daar een conventionele oorlog uitbreek, een conventionele oorlog, met ander woorde waar hulle jou dorp gaan kom plat skiet met artillerie en met vechtvliegtuie en van skepe af en voetsoldate met machinegewere kom dorpe skoon maak. Dan sit ons met een bepaalde probleem. Dan moet ons maar of gaan staan teen die muur dat hulle jou doodskiet, of jy moet al lank al gedink het en die inligting gehad het om te weet waartoe jy moet gaan vir 'n tyd lang. Maar ons glo nie, en Boerelegioen glo nie, dat die oorlog op daai vlak sal uitbreek nie. Nie in ons land nie, ook nie deur nasionale, internasionale magte nie, of die weste of die ooste nie. Ons glo nie dat dit sal gebeur nie. Daarvoor is daar net te veel risiko's aan verbonden. En ek dink nie hulle wil weer met die boere in die oorlog ingaan. Dit is maar so. Engeland het amper bankrot gegaan toe hulle die boere aangevat het. En ek dink nie hulle wil regtig met die boere in die meer as miljoen veterane wat daar is en die jongmanne wat nou intussen opgeleis, regtig in die oorlog ingaan. So ons loop die pad van die wet en die pad van vrede, die pad van versoening. En wanneer ons dan moet mense skakel wat nie heeltemal die denkraamwerke wat ons het nie, beteken dit nie ons assimileer met hulle nie. Dit beteken ook nie ons integreer met hulle nie.
Dit betekent dat hulle gaan hoor wat ons te sê het en ons luister wat hulle te sê het. In ander woorde, soos wat ek 'n waarheid het, het hulle ook 'n waarheid. En ons moet mekaar langs die pand, moet ons mekaar vind. Die manne wat loop en sê, jy kan nie met die vyand heel nie, jy kan nie met hom onderhandel nie, jy kan nie met hom praat nie. Hoekom het julle dan in 30 jaar nog niks te gedoen nie? Om die land skoon te maak van die Kaap tot die Messina nie. Hoekom nie? Hoekom praat julle dan nou? Hoekom raas julle dan nou met ons, as ons sê ons praat nou met die mense? Ons wil weet hoe hulle dink, ons wil die inligting eerstaans by hulle kry van wat moontlik kan gebeur. En ek kan nou vir jou sê, meeste van die inligting wat ons het, is as gevolg van goeie verhoudings wat ons met die koning van die Zulu's het, goeie verhoudings met oud-president Jacob Zuma het, en verhoudings wat ons met ouens soos Karel Neas het. En dit kost niks om met die mense goeie verhoudings te heen. Kost niks. Want op die einde van die dag het ons allemaal belang hê. Al het ons geskiedkundig aansprake, beteken dit nie dat ons besit die dorp nou in alles wat swart is met nou uitdaan. Dis nie wat dit beteken. Dit beteken ons het 'n westerse waardestelsel wat ons in stand moet hê. Dis so eenvoudig soos dit. En ja, daar is in die Wesrand, ek dink Alberton is Wesrand, daar is 'n boerelegioen, 'n baie sterk boerelegioen. Jy kan gerus daar met dokter Eigenhuis praat. Hy is die bevelvoerder daar, hy is ons brigadier daar in die Wesrand. As jy met Marinda praat by 063-057-096, dan sal sy jou die regte kontakpersoon gee om jou te gesels daar. Dan kan julle daar gaan aansluit. Dit is baie belangrik. Ons doen 'n oproep op die mense. En ons doen regtig 'n oproep op die mense om aan te sluit by die boerelegioen. As jy nie die fooi kan betaal nie, skiep net die betaalgedeelte, sluit net aan dat jy 'n lidnommer kry. Ons sal sorg dat jy 'n kwytskeldingsbrief kry. Maar dit is belangrik dat jy nou 'n lidnommer kry, want daar kom 'n stelsel waar ons die volk ook gaan help om agterstallige skuld te betaal op 'n stadium. So ons gaan daai stelsel sal ons binne die volgende week of twee uitrol. Waar ons dit gaan eintlik die lede geldstelsel gaan dit heeltemal vervang. Ons wil nie meer ouens met ledegelde betaal nie. Daar's net te veel organisasies wat ledegelde vra. Hoewel ons die organisasie is met die goedkoopste ledegeld van R60 'n maand per lid, kan ek nie sien dat ons kan voortgaan om dit te doen nie, want meeste mense kan dit nie eers bekostig. En dit is soos dit is. En die ledegeld word altyd 'n storie, 'n onderwerp van toos. En dit is maar hoe ons boervolk is. So ons gaan die hele situasie rondom ledegelde gaan ons omdraai, waar ons 'n voordeel gaan skep vir ons lede. Bram Pieter se goeie dag, wees regverdig, versigtig, wil ook hoor van Namibië. Ok, ek en my ma in Durban alleen, maar ek vir haar gesê, as daar iets moet gebeur, gaan ons op ons knieën en bly daar. Santi, ja, die Here gaan vir ons help, maar jy moet ingeskakel wees by 'n groep. Jy moet ingeskakel wees by 'n groep, 'n bevel en beheer struktuur, waar jy enige tyd die kolonel of die kaptein of die luitenant kan bel en sê, dit is wat besig is om te gebeur. Wat se inligting het jy? Wat gaan ons nou doen? En as jy op 'n WhatsApp groep is in jou straatblok wat gekonnekt is met 'n nasionale inligtingseentrum en 'n kommunikasiesentrum, want dit kom baie beslis binne die volgende maand of drie, gaan ons 'n nasionale beheersentrum hê wat gekonnekt is per radio met die hele land. Ander woorde, ek kan hier in Middelburg sit en ek kan met die luitenant in Koekenaap kan ek gesels en vir hom sê, wat gaan daar aan, geef vir my terugvoer, geef my sy trap, hoe kan ons jou help, hoeveel manne het jy, hoeveel kan ons vir jou stuur, wat sy logistiek het jy, wat sy logistiek kan ons vir jou beskikbaar stel, sodat ons gemeenskappe wat regtig onder skoot kom, kan gaan bystaan. So ja,
daar geen ander vraag is nie. Pieter Retief het ook gedink het 'n goeie verhouding met die manne gehad. Ja, jy weet, Hugo, dit is so. Dit is so, maar ons kan nie 'n vyandskap hê. Bybel is baie duidelik daaroor dat ons ons vyande moet lief hê. En ons moet hulle verstaan, ons moet hulle verdra. Ons moet 'n gees van geduld hê en dit is waar die vrugte van die gees inkom. As jy dan die Zulu koning as jou vyand beskou, hoekom werk daar dan 'n Zulu man heel waarskynlik op jou plaas? En jy betaal hom 'n salaris en jy behandel hom regverdig. Dieselfde beginsel. Dieselfde beginsel. Daai Zulu man op jou plaas is eintlik jou naaste want hy is afhanklik van jou. Maar dis 'n interafhanklikheid wat ontwikkel het. Net so afhanklik as wat jy van hom is, is hy van jou. So wat maak dit om? Dit bring my na die gelykenis van die barmhartige Samaritaan toe. Toe Jesus vir die disippels gevra het, wie is dan nou die naaste van die ou wat daar lê en bloei? En dit was nie 'n Jood wat hom gehelp het. Dit was 'n Samaritaan wat hom gehelp het. Nou 'n Samaritaan in die Joodse tyd is gelyk gewees aan die kleerlinge vandag vir ons. Daai Samaritaan het daai Jood opgetel en hy het vir hom gaan versorg. Hy het hom in 'n herberg gaan inboek. Hy het gesorg dat hy mediese versorging kry. Hy het gesorg dat hy kos en water kry en drinkgoed kry. En hy het hom vir 'n tyd lank versorg. En ek kan vir jou sê dat daai Jood wat daar geleem bloei het, was vir ewig dankbaar vir die hulp vir die Samaritaan. Ek kan getuig. Ek het eendag gestaan hier in Steilpoort, tussen Steilpoort en in Middelburg. Nou die ouens wat op 'n Vrydagmiddag daai pad ry, weet hoe lyk daai pad. My kar se waierband het gebreek en ek kon nie verder ry nie want die battery het pap geloop want die alternator, die charger, die alternator kon nie verder draai nie. En daai wit manne het 5:00 daai middag verby my gery van die myne af op pad Middelburg, een na die ander. Hulle het nie gestop. Dit was lankal donker. Toe stop daar 'n ou met 'n skorrel karretjie, ou swart man. Hy vra vir my tembas, "Hoe kan ek jou help?" En ek kon sy battery gebruik om in my kar te sit om tot by die naaste volstasie te ry. En ons het sy kar toe met my battery gejumpstart. En terwyl my battery in sy kar was, kon my battery daarom 'n bietjie charge. En ek kon gaan batterye omruil by die volstasie en ek kon met my batterykrag van my kar tot in Middelburg ry. Ek onthou sy naam vandag nog. Ek het vir hom toe werk georganiseer by een van die vervoermaatskappye, want hy was 'n kode 14 bestuurder met 'n PDP en hy het nie werk gehad. En as ek hom in die dorp sien, ek het hom 'n paar keer al in die dorp gesien, dan groet ons, dan staan hy gesels ons vir 3 of 4 minute. Hoor hoe gaan dit? Gaan dit by die huis? Gaan dit met die kinders? So Hugo, ja, dit was 'n ongelukkige voorval en ek kan nou vir jou sê, dit was dalk nie die hart van die Zulu wat daar gepraat het. Dit was die breinspoeling van die Engelsman wat daar gepraat het toe hulle vir Pieter Retief hulle vermoor het. En daai moorde echo in die ewigheid in. En God sal vergeld. Dit wat Brittanje aan ons boere gedoen het in daai jare is nog nie gewreek. God sal die wreekwerk doen. En ons moet maar seker wees daarvan. Ek sien Marinda dat julle hier geantwoord toe ons betrokke raak met Namibië die benage. Daar is 'n boerelegioen in Namibië sover ek dit reg het. Ek het net bietjie lanklaas van die bevelvoerder gehoor daar. Ons sal net 'n bietjie opvolg, Marinda, dat ons net dat ons die kyk hoe die ouens van Namibië hoe ons hulle ingeskakel kan kry.
Corrie Norkee, goed met jou Corrie, het gaan goed. Ons kan nie te veel kla nie. Het is net snaaks die weer hier bij ons. Jo, ek wil sê, dan is het koud, dan is het warm. Ek weet nie meer of ek 'n trein moet aantrekken of ek snaaks te weer. Hier waar ek nou sit, is ek pap nat gesweet. Tot die son sak, dan begin het koel raak en dan hier in die nacht, as die windjie bietjie waai, dan is het koud, kouerig. Ek voel die herfst is bezig om aan te breek. Robertson Weskaap, ja, Nicolie Trudeau, daar is een sterk eenheid in die Weskaap. Ek kan gerus daar contact maak, jy kan net met die selle nommer 063-057-0996 met Marinda contact maak, as ons jou net op die regte pad sit daar. Ok, mense, baie dankie vir die kuier, ek dink is seker nou al 'n uur. Ek gaan maar so van tyd tot tyd 'n bietjie opkom, dat ons net 'n paar onderwerpe aanraak. Ek wil net hê dat die boere wat na hierdie video luister, moet besef dat jy gaan nie alleen jou grond beskerm nie. Dit wat in Mangaung nou gebeur, gaan vir ons 'n barometer wees. Het gaan vir ons 'n aanduiding gee van baie binnekort kan gebeur. En dit kan baie maklik gebeur dat tydens die konflik tussen die MK-party en die ANC, dat daar op hierdie laakbare manier grondgrype gaan plaasvind, wetende dat die polisie nie nou hulle aandag op daai goed vestig. So ons is baie, baie belangrik dat ons gedagtes hou by die punt, by die kernpunt, en dit is dat die grondgrype wet is op die tafel, die onteieningswet, maar die Bella wet is op die tafel, en dis goed wat nou kan gebeur, wanneer ons aandag gevestig is op ander goed. So ons moet nie ons aandag laat aflei. Ek sê altyd, en ek sê dit van die begin af, ons moet nie met ons broeke op ons knieë gevang word. Daarom word deel van die boerelegioen, kry die boerelegioen, jou volksweermag, word deel van hom. Kry jou opleiding. As jy nie opleiding nodig het, kom raak betrokke by opleiding, by die gee van opleiding. As jy 'n veteraan is, kom val net in en kom raak betrokke. Ek gaan later in die week, sal ek ook 'n verklaring maak oor skakelings wat ons gehad het met groot manne wat met die karwagte stories werk. Ons kan binne 'n jaar 50.000 na 100.000 boots op die grond sit, as ons hierdie ding reg benader. En hou maar my toespraak dop die 16de en 17de, waar ek ook met hierdie goed na julle toe gaan kom. Daar is 'n driemanskap wat nou opgestaan het, wat baie, baie groot dinge gaan doen in hierdie land, om ons dorpe veilige plekke te maak. En merk maar my woorde, wees ingestel daarop en sorg dat jy deel is van die struktuur. Want net soos dat ons reaksievermoe moet vestig in die dorpe, waar ons reeds al sterk reaksievermoes gevestig het, onder die burgerlike beskermingsvaandel, met ander woorde gemeenskapspolisieringsvaandel, ons registreer nie ons mense by PRISA nie, dit is nie nodig nie, want daar is die burgerlike beskermingsbeen van die GPF, wat die community in blue eintlik verteenwoordig, waar ons die vermoëns van die burgery op die proef kan stel. Ons mag dit doen, dit moet net onder die regte leiding geskied, en dit moet net onder die regte protokolle geskied. Dan kan jy jou dorp begin domineer op die polisieringsvlak. En jy kan 'n vermoë ontwikkel om selfs in 'n oogwink in 'n soldaat te verander, wanneer jy aangeval word deur vyandige magte. Maar dit sal net gebeur as daar een revolusie uitbreek. En ons hoop en bid, dit sal nooit gebeur nie. Ons glo dat die Here gaan ons beskerm, en dat ons net voorberei vir oorlog, omdat daar nooit 'n oorlog gaan uitbreek. Maar een mens moet altyd die swaard aan jou skede hê, soos wat Jesus vir sy disippels gesê het, hou die swaard by jou, want jy gaan aangeval word, wanneer dit nodig raak. So ja, kom ons staan teen vrees. Staan teen vrees, want in 'n tyd van totale anargie is vrees jou grootste vyand.
Naast die rechte vijand is vrees jou grootste vijand. En jij kan net vrees oorkom as jy selfvertrouwe het om te weet dat ek weet, ek kan reg optree binnen die raamwerk van die wet. En die Heere gaan ons beskerm. Salie. Thank you.